Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke, Spreuke 9. Kom ons gaan lees saam hier vanaf vers 6 af. Hy sê, laat staan julle onkunde, sodat julle kan lewe. Kom, begin met insig leef. Waarvan ek hou in hierdie versie is so, dis jou verantwoordelikheid. Dis in jou gesig, dis jou keuse hoe jy gaan leef. Baie keer in Christenskap het ons so naïwiteit van ag, as dit die Here se wil is. En Here, nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Nou, dis sulke mooi woorde. Maar alles kom eintlik neer op, ek vat nie verantwoordelikheid nie. Hy sê, laat staan jou dwaasheid. Begin met insig leef. En wat hy sê is, dis eintlik nie so moeilik nie. Jy het jou Bybel, jy het wyse mense om jou, jy het boeke, jy kan lees, jy kan bid, jy kan soek, jy kan ontdek. En begin net met wysheid leef. Hou op om die heeltyd verskonings te maak. Nou, grappie daaroor is my kinders. My kinders gee altyd die ander in die skuld. Ja, maar pa, hy het. Ja, maar pa, sy het. Ja, maar hy het dit nie gebring nie, of ja, maar sy het dit nie gedoen nie. En dan sê ek, vat verantwoordelikheid. En ek dink soveel keer oor die Here vir jou en my sê, vat verantwoordelikheid. Jy kan met wysheid leef. Ek het wysheid tot jou beskikking gestel. Alles is om jou. Leer, luister, groei en leef met wysheid. Kom ons bid dat ons verantwoordelikheid sal vat vir ons lewens. Hemelse Vader, baie dankie dat U aan ons die wysheid gegee het. U het vir ons die Bybel gegee, U het die stem gegee, die Heilige Gees gegee. U het soveel mense met gawes om ons gegee. Laat ons nou ophou verskonings maak en met wysheid leef. Here, laat ons lees dit wat ons moet lees. Laat ons gaan soek dit wat ons moet soek. Laat ons bid wat ons moet bid. Maar laat ons ophou verskonings maak. Dankie daarvoor. Dankie vir die wysheid in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.